Mans is van nature nie goed om hulle gevoelens uit te druk nie. En soms sukkel hulle om oor sensitiewe sake te praat. Weet jy as 'n vrou wat 'n man nou eintlik nodig het? En as dit nie gebeur nie, maar as jy Harry los. Hallo, ek is Frank Rautenbach en na byna 24 jaar se getroude lewe het ek 'n paar gedagtes wat ek met julle wil deel oor die voorgenoemde onderwerpe. So kom kuier saam met ons op die 14de September by die Serengeti Langgoed in Kempton Park. Moenie uitmis nie. Ons gaan lekker lag. Ons gaan baie pret hê en miskien 'n drank of twee pik. Maar gaan koop julle kaartjies nou op kalender.volgoed.co.za. Ek sien julle daar.